Hierdie week op Medies kyk ons na goggas wat mens siek maak. Dr. Jantjie Taljaard bespreek bosluiskoors en malaria. Adrian Jordaan gee raad vir insekpla in die huis. In die geval van kombuise kan ons kyk na die tydskokkerot. Hy is lief vir glikose. Soetant, die kokkerot. Soetant, ja, en selfs vette ook. En Lise van Schlicht gesels oor medisyne vir somerkwale. Dis Medies elke dinsdag aand om 9:30 en Vrydag om 6:00. Net hier op kyknet en kyk.